2025. So kom ons begin weer. Dit is vandag 14 September 2025 en ek wil met jou praat oor die visioene van Blikstemdromer. Ons noem hom Blikstemdromer, want hy gebruik, ek dink Adobe Acrobat of een van hierdie apps om vir hom te lees. So hy tik sy visioene uit, alles wat hy wil vir jou sê, tik hy uit, dan sê hy vir die masjien, die app, hulle moet dit vir jou lees. En dit gooi hy op audio, en dit plaas hy op die internet, of deesdae plaas hy dit nie meer op die internet nie, want YouTube het te veel van sy video's begin verwyder. So wat hy gedoen het, hy het geskuif na 'n ander plek toe, waar hy dit uittik, en hy plaas dit op die internet, en jy kan dit lees. Verstaan? Ek het hom geblok. Ja, ek het hom geblok. So ja, Sibo, ek het hom geblok. Okay, goed, so daarom noem ons hom Blikstemdromer, maar sy naam is Jan. Nou ja, ek bly vergeet wat is sy van, maar, as jy by is, sal jy weet, as jy nie by is nie, dan is dit so, dan is het miskien beter as ons nie die man se van gee nie. Nou, hy het so baie inligting al gegee, en ek werk hulle almal deur. Ek het hulle almal deurgewerk, hier en daar is daar een wat ek gemis het, en dan tel ek hom op soos wat ek deurwerk, gewoonlik naweke, probeer ek sy inligting plaas, en dan lees ek het voor, soms is dit in Afrikaans, soms is dit in Engels, en sy video's behandel ek, en ja, ek doen dit. Nou, Blikstemdromer verstaan baie mooi wie is die boerevolk. Hy verstaan mooi, hy verstaan van Yahweh, hy verstaan wie is ons. So, daarom is hy vir my baie akkuraat, hy is vir my besonder akkuraat. Ek het nog nie agtergekom dat hy verkeerd is nie, inteendeel wat hy sien is 100% akkuraat. En daarom behandel ek dit stem ooreen met siener, dit stem ooreen met wat ek sien, dit stem ooreen met goed soos Brandon Bix, wat Brandon Bix kwytraak. So, kom ons gesels 'n bietjie oor wat hy sien, en ek gaan hom maar net so vinnig praat. Nou ja, soos ek sê, ek kan nie alles behandel nie, dis te veel, so ons gaan stuk behandel, en dan gaan ek praat daaroor. Hy sê, hy sien sugar and wheat rice, as suiker en koring, of koekmeel, roodmeel begin styg, dan is die groot hongersnood, wat kom oor die wêreld, is dan baie, baie naby. Goed, kom ons praat verder. So, nou hierdie een visioen, die goed wat ek baie keer van praat, het hy geskryf in 2020 en 2021. So, dis ou goed. En ons het gesien hoe suiker en koring se pryse begin styg het. Koekmeel se pryse het gestyg. Suiker se pryse het geskyrocket. Kom ons kyk verder. Hy sê, Pakistan sal betrokke raak in Libië met 'n groot weermag en 'n oorname hê oor Noord-Afrika. Nou, ons sal sien dat Turkye hierby betrokke raak. So, nou moet 'n ou kop hou, luister nou mooi. Ek gaan dalk 'n bietjie rond en bond praat, maar as jy my ander goed geluister het, dan gaan jy weet waarvan ek praat. So, ons gaan op 'n stadium sien, dat die FSA van Erdogan ontslaa raak. Hulle gaan hom lig. En hulle gaan 'n puppet government in plek sit. In daardie tyd sal Turkye 'n oorlog begin met Griekeland oor 'n disputed border. Dit gaan veroorsaak dat hulle die Bosporus stryds sluit, want dan mag hulle hom sluit. Volgens die reg wat Turkye het, mag hulle die Bosporus sluit wanneer hulle in 'n oorlog is. En dit is juis waarheen die FSA mik. Nou, wanneer dit gebeur, en dit is iets wat siener pertinent sien. Ek wil nou net kyk of ek nie bietjie so kan skryf nie, dat hy nie so skade weer maak nie. Ja, sy, goed, dit lyk bietjie beter, skus. Hierdie ding, dat ons moet nou kop hou. Siener sê, Turkye storm, Rusland storm deur Turkye, amper iets soos in 1 nag, of in 3 dae, tot in Palestina, menende, ek dink tot in Syrië. Hy sê dit spesifiek. En die vraag wat jy vir jouself moet afvra is, nou, hoekom sal
Rusland deur Turkye storm, as hy net met sy vloot kan deurkom deur die Bosporus. Hy kan al sy troepe skuif, hy kan met sy groot vliegtuie inkom, hy kan vlieg tot in Sirië, hy kan aflaai, hy kan sy vloot deur die Bosporus bring tot in die Middellandse See. Hy het 'n groot hawe daar by Sirië wat hy mee werk, wat hulle effektiewelik aan hom gegee het, die vorige Siriëse regering, plus hy het 'n groot lughawe en 'n basis binne in Sirië. Om watter rede sal hy deur Turkye storm met sy troepe, met sy vragmotors, met sy samels? Why? En dit het alles te doen met hierdie profesie, naamlik die VSA en die Jode lig Erdogan. Daar's 'n oorlog, ons gaan sien dat die VSA oorlog maak teen Erdogan, en dit gaan heel moontlik wees omdat Turkye opstaan teen Israel oor Cyprus. Die Jode het Cyprus begin beset, en hulle wil dit oorneem effektiewelik deur 'n besetting. Want Cyprus is volgens die Jode 'n baie belangrike 'n deel van hulle Greater Israel plan, van hulle verdediging, is dat hulle Cyprus moet hê. En as jy sien waar lê Cyprus, dan sal jy sê, wel, hy is eintlik 'n baie belangrike eiland. Nou 'n deel van Cyprus behoort aan die Grieke, maar die hawens wat daar is, word beheer deur die Britte. En die Britte en die Jode is in 'n baie sterk bondgenootskap. Hulle is 'n Siamese twin. Dit is hoekom sieners sê, Brittanje sal verwoes word, vernietig word. Nou dit is sal saam wees saam met die Joodse staat. Want as ons Brittanje se houvas op die wêreld breek, Brittanje en die Jode se houvas op die wêreld breek, as daai breek kan kom, wel, dan kan die boerevolk vry raak. Dan kan sekere dinge in plek raak. Maar solank as Brittanje en die Jode en die VSA, hulle so 'n 3-party alliansie het, dan sal daar nie vryheid wees vir die boerevolk nie. Daar sal nie 'n verandering kom in Suid-Afrika vir die boerevolk nie. Inteendeel, ons sal op die ouene uitgewis word. Maar Vader het 'n plan. En sy plan is, Turkye will beat the war drums. Dit sê Brandon Bix, dit sê Blikstemdromer. En Turkye raak aggressief. Nou hy het begin. Turkye het van sy hawens nou gesluit vir die Jode. Hy het sy troepe mag in Sirië vergroot. Ag nie Sirië nie, Cyprus vergroot. So die helfte van Cyprus behoort aan Griekeland en die ander helfte behoort aan Turkye. So hulle het begin om hulle troepe daar te stasioneer. Maar ek dink it's too little too late. Maar hoe dit ook al sy. Ons gaan sien dat die VSA Turkye bom. Ons gaan sien daar's groot drama. Erdogan word gelig uit plek uit met 'n tipe van 'n color revolution. En ons sien dat daar 'n puppet government in plek kom. En Turkye het 'n baie groot weermag. So, met hierdie puppet government wat pro-NAVO is, en pro-VSA, en pro-Joodse staat is, wel, dan het hulle nou min of meer die saak gewen. Maar dit is nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan eintlik daaroor om die Bosporus te stryds te sluit, sodat hulle die Ruslandse vloot kan hou in die Swart See, terwyl hulle Iran bom. Dit is die groot plan. Hulle het nou probeer om Iran te bom, en dit was 'n klaaglike mislukking. Die Joodse staat het soveel skade gekry in daai 12 dae. Nou, dit word nie hardop vir jou gesê nie, maar as jy kan sien, watter pakkette moet die Amerikaners nou alweer oorbetaal aan die Jode, ek dink hulle praat van 3,6, is dit biljoen dollar. Dis getalle wat ek gesien het, wat hulle vra vir, om die infrastruktuur te herstel van die Joodse staat, nadat die Iranese hulle gebom het. So, die Iranese se missielstelsel is baie goed en baie akkuraat, en het verskeie plekke, sleutelinfrastruktuurplekke binne in die Joodse staat geteiken. So, hulle gaan nie nou gou weer sukkel met Iran nie, hulle moet nou 'n ander plan maak. Nou is die feit dat Rusland en China gesê het, maar luister, ons gaan Iran ondersteun. As hierdie ding nou weer kom, sal ons sal daar wees vir Iran. Nou dit wil hulle nie hê nie. So, die plan is om Turkye te swaai,
en die Bosporus te sluit, en dan Iran aan te val. Ons behoort dit in daai tyd te sien. Ek is nie seker oor die tyd van die Iranese aanval nie, oor baie ander goed is ek seker, oor die verloop van gebeure is ek baie seker. Ek kan dit vir jou uiteensit. Maar in die tyd wat die Russe dan nou deur Turkye storm, neem hulle beheer van Turkye oor plus die Turkse weermag, wat baie groot is. En hulle sal hulle alliansie maak met die Pakistanis, en met die Iranese, want dit is waar die alliansie is. En dit is hoekom ons sien, dat Pakistan word dan op 'n stadium, raak hy betrokke by Libië, en dit gaan nie juis oor Libië nie, dit gaan oor Egipte. Dit gaan oor dat ons baie drama gaan sien in Egipte, want die Joodse staat soek die Suezkanaal, en hy soek die grondgebied tot en met die Nyl. Soek hulle. Dis hulle Greater Israel plan. So van die Nyl af, tot amper daar bo by die Efraat. Hulle soek daai hele area, tot diep in die Saudis se grondgebied. Soek hulle daai area. Hulle wil dit hê. En dit is hoekom ons hierdie oorlog van hulle sien. Want volgens die Jode, begin hulle, sal hulle Messias kom in 2027. Dit sê hulle, ek het dit op video waar Joodse rabbi dit kwytraak. En hy is nie die enigste een wat dit sê nie. Volgens hulle berekeninge en alles, verwag hulle Messias 2027. Dat daar iets 2027 kom, is wel waar. Dit is korrek. Dit is definitief nie hulle Messias nie. So, maar goed, kom ons gaan aan. Dit sal ook nie ons Messias wees nie, vir ingeval jy gewonder het. So hy sien Pakistan raak betrokke in Libië met 'n baie groot weermag. En dit gaan oor hierdie oorlog in Egipte, waarby die boerevolk ook betrek sal word, ons man sal ook opgeroep word om te gaan veg in Egipte, dis wat sien sê. Dan sien hy 'n single cab bakkery. Hy sien 3 EFF ondersteuners. Floyd Shivambu is op die verste sitplek, in die middel is 'n EFF lid met 'n hoed en 'n bril op, dan is daar 'n bestuurder, en in die middel begin horings groei deur sy hoed. Die ou in die middel, daai ou wat in die middel sit, daar begin horings deur sy hoed groei. En die bestuurder ry al hoe vinniger. So, wanneer die EFF gaan horings groei, wat beteken dit? Hy raak militant en hy raak militêr georganiseer. Op hierdie stadium was hy nog al die jare 'n politieke party, en dan het hy nou so 'n vleuel gehad, waar niemand van weet nie wat plaasaanvalle uitvoer. Nou dit gaan verander. Ons gaan sien hoe, en dit het klaar besig om te gebeur, dat die EFF direk betrokke raak, dat hy baie militant raak teen die regering. Hy sal horings groei. Hy sien Frankryk, hy sien 'n glaskamer met 'n tafel, 'n man voer 'n onderhoud met 'n vrou, die vrou is Marie Le Pen. Die kamer is verlig, maar die omgewing is donker. Hy hoor haar sê, Europe is dead, this is not the Europe we know. Hy dink sy sal in die toekoms iets sê op TV, haar woorde gaan resoneer in Europa en mense gaan rally vir Frankryk. Hy sien die Europese kontinent ondersteun haar, maar Brittanje is doodstil. Nou, iemand vra, hoekom soek hulle, dis seker die Jode, hoekom soek hulle daai groter grondgebied? Want volgens hulle Talmud moet hulle daai groter grondgebied hê, as hulle dit by hulle self nou kan terugkry, dan sal hulle Messias nou kom. Dit is hulle redenasie, dis volgens hulle Talmud, dis volgens hulle geskrifte. So, en dit doen met dit is meer as net dit het te doen daarmee dat hulle die Europa moet ophou bestaan as 'n ekonomiese groeipunt in die wêreld. En om dit te doen moet jy die Islamiete wat in die Midde-Ooste is, moet jy druk na Europa toe. So jy bom hulle huise, jy maak hulle vlugtelinge. Ek dink daar's 80 miljoen mense in Egipte. So as jy daar begin moeilikheid maak, waarheen gaan daai mense? Wel, hulle gaan oor die Mediterrane See in Europa aan. Hulle vlug na Europa toe, want waarheen moet hulle nou gaan? So hulle vlug in Europa aan, soos die Syriërs vlug in Europa aan, soos die Libanese vlug in Europa aan. In Turkye alleen is daar 4 na 6 miljoen islamitiese vlugtelinge wat Turkye huisves in ruil vir goedgunstigheid van die EU, van die Europese Unie. En ek het gesien dat Turkye baie militant raak
teen Europa, en hoe gooi hy daai hekke van hom oop, en daai 4 miljoen stroom in Europa aan. Nou dit gooi die magsbalans omver, dan ontplof die bomme elke dag, die ouens word doodgesteek met messe in die straat, hulle koppe word afgekap in die straat, die blankes. Ons gaan dit sien. Onthou, Europa was teen die blanke in Suid-Afrika. Wat het hulle gedoen? Die Swede het die ANC gefinansier, het hulle geborg met miljoene, baie geld gegee. Wat het die Britte gedoen? Die ANC se hoofkwartier was in Britannia. Wat het die VSA gedoen? Ou Joe Biden en sy liberale ou maatjies was groot ondersteuners van die ANC Kommunistiese Party. Jy weet, Chris Wyatt praat van hoe die ANC is nou in plek gesit, en ek het luister nou die dag na hom, en die ANC het nou regering geword, en so aan, en toe die ANC nou gedraai teen die Weste. Nou luister ek nou die dag, ek het 'n video gekry van Nelson Mandela, waar hulle met hom praat. Ek dink is voordat hy president geword in Suid-Afrika. Toe vra hulle vir hom, hoekom is jy so pro-Islam? Toe sê hy, want dit is nie my vyand nie, dis julle vyand. So, die ANC was openlik van die begin af, dat sy alliansie lê, nie by die blanke Weste nie, maar by die nie-blanke nasies, en veral dan nou Islam. So, maak nie 'n fout nie. So, hulle wil die hele Europese ekonomie, daai ekonomiese hub, moet geskuif word na die Joodse staat toe. En Europa moet totaal verval as 'n derde wêreld islamitiese kalifaat, waar daar geen blanke in beheer is nie, en die moslems beheer, en almal dra burkas, en ja, dit is waar hulle op pad is. En dit is hoekom die Jode die oorloë maak in die Midde-Ooste, en hoekom hulle die VSA gebruik het as 'n proxy weermag om hulle oorloë te voer. En dit is wat ons gaan sien. En daai vrot appel het nou al so vrot geword, dit gaan lei tot die krisis. Ons het gesien, daar is nou 'n krisis in Syrië, Libanon, Iran, Jemen, wat die direkte invloed het op die Suezkanaal, en dan sal ons die oorlog sien teen Turkye. Dit is waarheen dit op pad is. En op die ou einde sal dit Rusland intrek in die Midde-Ooste, wat beteken die VSA moet betrokke raak, en wat het jy dan? Dan het jy die paskyp, wat God sê, hy sal trap daar in Openbaring 14, wat ek so mooi vir julle verduidelik het van. So ja, die bloed sal kom tot by die tooms van die perde 200 myl ver. Gaan lees maar. Baie blankes gaan daar sterf. Nou ja, so, dit is waarvan hy praat. So hy sê dit. Nou hier, kom ons net terug na Frankryk toe. Wat sien ons nou in Frankryk? Groot opstande in Frankryk. Die regering het ineengestort, hulle het 'n nuwe prime minister of 'n ding gekies daar. Ek dink Macron is president. Macron is 'n skoene lekkertjie. Hy lek ander ouens se skoene. My persoonlike opinie is, hy's 'n ou wat buk. So, dis my persoonlike opinie. Ek sien hy en Zelensky en Trudeau is dik broederlike vriende. Ek dink dis meer as net vriendskap. Maar nou ja, ek kan nou nie dit hardop sê nie, nou. Maar hoe dit ook al sê, daar was so 'n hele paar jaar terug, was daar 'n foto geneem van Macron, waar hy op sy knieë sit voor Angela Merkel. Dis foto's wat geneem is, dit was in die koerant. Nou ja, nou wat sê dit vir jou van Macron? Nou is die feit dat sy vrou is eintlik 'n man. Dit het Candace Owen het 'n baie duidelike saak daarvoor uitgemaak. Hulle wil haar nou hof toe vat. Hulle wil haar hof toe vat in die VSA, want daai saak staan nie in Frankryk, hy het daar geval. Dit is so Frans. Ja, Macron is aan die verkeerde kant van die draad. Hy trap die fiets al twee kante toe. Right. So, nou, ons gaan sien, dat hierdie krisis in Frankryk, wat al oor jare kom, want Frankryk het 'n baie sterk moslimpopulasie, is besig om te ontplof. Dit gaan al hoe erger raak. En die profesie, die Europese profete sê, dat die Franse, die burgers van Frankryk, sal Parys aan die brand steek. Hulle sal tot die Eiffeltoring aan die brand steek. Ek kon nooit verstaan hoe gaan hulle dit doen nie, totdat ek 'n visioen gesien het van Blikstemdromer. Blikstemdromer het 'n ruk terug gesê, en ek sal dit hierby sorteer, want dit is iets wat ek kan onthou. Frankryk het geval, want Afrika laat hom nie meer misbruik nie. Frankryk het baie van sy Iran en sy goed van
sy kolonies afgekry, dis korrek. Maar as jy dit kombineer met die feit dat Frankryk, daardie bronne is nou weg, die res het eintlik nou daarin beweeg, en Frankryk het 'n baie sterk moslim populasie, wat beteken die land het in gronde gegaan. So, die Sharia laws in plek. Dat jy het eintlik 'n geweldige kultuuroorlog wat besig is om plaas te vind daar. Maar nou ja, ruk terug, toe sien Blikstemdromer 'n baie interessante visioen. Hy sien hoe sleg gaan dit in Frankryk. Dit gaan so sleg in Frankryk, dat die mense sê hulle gaan ophou werk. Want sê hulle, die een party se salaris gaan net so vir verblyf, en die ander party se salaris gaan net so vir kos. Die lewenskoste het so gestyg. Dis nou maar 'n plan van die Joodse bankiers, om van die blanke ontslae te raak, is onder andere om die lewenskoste so te laat styg. Die banke is rowers. Banke is nie daar vir jou nie. Banke is daar om geld te steel. En hulle doen dit op 'n baie slim manier. Ek het nou die dag geluister na 'n man. Maar hoe dit ook al sy, so die Joodse bankierstelsel is besig, is 'n fiat currency stelsel, so hy is besig om in te stort. Maar nou sê hy sien hoe sleg gaan dit daar. En hoe die Franse sê, maar dit help nie eers meer om te werk nie. Want jy sien niks van jou salaris, jy sukkel om te oorleef. Hy sê, en hy sien hoe hulle al hulle ou goed, hulle aspeksakke, en alles wat hulle uit hulle huise uitgooi, gaan pak hulle teen die Eiffeltoring, dat dit naderhand 'n paar verdiepings hoog staan, en dan steek hulle hom aan die brand. En wat gaan dan gebeur? Wel, dan brand die Eiffeltoring af. En dis iets wat die Europese profete sien, en ek kon nooit verstaan hoe gaan dit gebeur nie. Maar nou ja, as jy al die gemors daar gaan pak, wat naderhand 'n paar verdiepings hoog staan, en jy steek dit aan die brand, wel, dan gaan dit lekker brand. Hy brand so, dat daai hele staalstruktuur in mekaar stort. So, ek kon sê ek is reg oor die banke, dankie. So, hy sê, Frankryk gaan in groot moeilikheid ingaan. Nou, Frankryk het al 'n geruime tyd moeilikheid. Ek wil kyk of hierdie nuwe aksie wat hulle loods, Block Everything, dink ek is die aksie se naam, of hulle enigstens gaan momentum hou, want ons is op pad na 'n situasie waar sieners sê, dat Brittanje swart troepe stuur, onder andere, na Frankryk en België toe, om te probeer orde handhaaf. En dit is in dieselfde tyd, wat ons moeilikheid hier in Suid-Afrika 'n hoogtepunt bereik. So kom ons kyk. Mense sien, is daar nog, sal ons moeilikheid in Suid-Afrika hier van Desember, Januarie af aan die gang kom, maar ons kyk maar waarheen hulle nou gaan met hulle aksie. So hy sê, hy sien hoe Marie Le Pen opstaan, en hoe baie blankes in Europa haar steun, en hoe Frankryk letterlik, it goes down the drain, en dit is so. Nou hy sien in Brittanje sien hy die volgende, hy sien middle-aged mans wat afklim van die trein af, hy sien hoe mense die mans dophou deur hulle vensters, mense is bang, hulle kom om chaos te bring en vandaliseer in infrastruktuur elke nag, daar sal nie genoeg polisie wees om dit te stop nie, dit sal versprei, hierdie het te doen met die regte van die Britte wat weggeneem word, wat groot frustrasie sal veroorsaak, het ook te doen met sy droom oor die Britte wat die gras aan die brand steek. Reg, onthou, dit wat ons nou van praat, het hy in 2021 gesê. So wat sien ons in Brittanje? Ons sien dat hierdie islamitiese groepe, hierdie Pakistaniese gangs, klim op die trein. Dan ry hy 'n uur die kant toe, in Brittanje, daar klim hy af. Daar slaan hy ruite stikkend, slaan karre stikkend, steek aan die brand, loot, brand, en die Britte is so vreesbevange, hulle sluit hulle self toe in hulle huise. Onthou, die Britte is jare terug ontwapen, so hulle kan hulle self nie eens meer verdedig nie. En die polisie kan hierdie tipe probleem nie hanteer nie. So die gangs wat hy klim vandag hier op 'n trein, en môre daar op 'n trein, en hulle is 10 gangs, en vandag slaan hulle 10 dorpies, reg rondom Londen, byvoorbeeld. Ons gaan dit sien. En dan praat hy van hoe die Britte vrees vir hulle lewe. Dit kom. En dan sien hy, dit het te doen met die Britte wat die gras aan die brand steek, menende. Hy sien hoe sleg gaan dit op 'n stadium in Brittanje, hoe word hulle vryheid van spraak, die common law val weg, die islamiet kan alles oorneem, en al daai dinge. En dan sien ons dat hulle opruk, en in daai tyd
word hulle dan nou gewelddadig onderdruk. Veral die vrouens word in kampe gesit. Die Islamiete sit hulle in kampe. Die mans is weg, want hulle moet gaan oorlog maak. Hier kom groot drama. Reg, kom ons gaan. Hy verduidelik verder. Hy verwys dan ook na Under the Cover of Darkness. Dis 'n ou droom van hom, hoe die troepe rondgeskryf word in Suid-Afrika met effektiewelik met 'n komende lockdown. Nou hierdie lockdown, hy sien hierdie ding van die troepe wat inkom Under the Cover of Darkness van Brittanje af, die troepe wat inkom en geskuif word in Suid-Afrika, sien hy tydens daai lockdown van 2020. Dit is toe gee God hom die gesig. En hy het gedink, soos ons almal maar gedink het, dis vir toe. Maar dit is nie. Dis vir nou. Menende, hierdie lockdown wat ons nou binnekort gaan sien, ons gaan lockdown in Suid-Afrika sien. Hoor wat Deborah vir julle sê. En dit gaan veroorsaak dat almal moet by hulle huise bly en niemand mag beweeg nie, hulle shut die ekonomie down, en dit gaan daaroor om hierdie troepe in te bring, hierdie Britse troepe, sodat die regering troepe het om hom te help teen die ouens wat revolusie stook teen hom, maar ook teen die blankes. So, die troepe moet die boerevolk op hulle plek hou, want nou staan die blankes op teen die regering en van die regering oor. En dit kan Brittanje en die Jode nie bekostig nie, want hulle het Suid-Afrika nodig vir 'n ander doeleinde. Blikstemdromer, Jean, Blikstemdromer, kyk onder World Events and Seer van Rensburg op YouTube. World Events and Seer van Rensburg op YouTube. Reg. So, nou, onthou ons is 5 jaar verder. Ons gaan dit sien. Hierdie ding van die troepe wat kom, dit is iets wat ek julle oor gewaarsku het. Ek het vir julle gesê, toe die ANC terugkom, van daai drama in Trump se Withuis, daar voor die fireside in die video wat gewys het, ja, toe sê ek vir julle, as die ANC terugkom, gaan hulle byt. Die ANC gaan byt. En ek het vir julle gesê, hoe werk honde? En ek het vir julle gesê, wat die ANC gaan doen, it will be under the cover of darkness, dit sal in die geheim wees. Ek het daai video's het ek gemaak, en dit is op op die TikTok kanaal, dit is ook op YouTube, ek het hulle geplaas. Nou luister mooi, die VSA wil hier 'n ander regering in plek sit, die Britte eintlik ook, die Britte is deel van die VSA, dis 'n Siamese twins, MI6, CIA, Mossad, hulle werk so by mekaar, reg. En, nou, die VSA het sy hulp onttrek van hierdie swart regering af. So wat gebeur nou? Wel, die enigste ander plek waar hulle kan gaan hulp soek is by die Britte. En dis blykbaar 'n ooreenkoms wat lank terug al gesluit is, dat as hulle hulp nodig sou het, militêre hulp sal Brittanje help. So wat hulle gaan doen is, ja, dankie Boesman, dis Manasseh en Ephraim. Manasseh is die VSA en Ephraim is die Britte. So, die Bybel sê Manasseh by Ephraim en Ephraim by Manasseh, en saam sal hulle opstaan teen Juda, menende die boerevolk, en dit het so gebeur. Nou ja, so Ephraim, die Britte, dis hoekom ek vir julle gesê het, Charles kom Suid-Afrika toe, want hulle gaan daardie ooreenkomste persoonlik sluit hier in Suid-Afrika. Gaan Charlie kom, en hulle gaan met die ANC regering om 'n tafel sit, om vir hulle te verduidelik, wat het ons alles nodig van julle, watter myne, watter grondgebied, dis wat julle gaan doen met hierdie boerevolk, dis wat julle gaan doen, jari. Dit is hoe julle die stelsel gaan implementeer. Ons sal julle militêr help, maar ons soek A, B, C, D, E, F en G. Ons gaan dit sien. Ons gaan dit klaar sien. So, en dan sien ons under the cover of darkness, kom die troepe in. En Siener sê dit ook. Hy sê hulle lê in die hawens, in die skepe, en ons weet nie daarvan nie, want ons is onder lockdown. Right. Dan gaan hy verder. Hy sê, hy verwys ook dat die VSA agter die nuwe Suid-Afrika van 1994 sit, dat hulle blind is vir die tribal differences in South Africa. Hy sê, hy het gesien, die ooreenkoms was dat die Xhosa eers sal regeer, en dan die Zulu, en dit het toe nie so uitgespeel nie. Suid-Afrika was veronderstel om die voorbeeld te wees vir die res van die wêreld, 'n metode om die blanke lande te breinspoel, en dan sê hy, the new world order will end in South Africa. Kom ek verduidelik.
MKR vra, sal daar op die einde van die dag na als net blankes op aarde wees? Ja, 2000 jaar van nou af. Nie nou nie. Wat ons nou sal sien is dat alle blanke lande in die wêreld vernietig word. Een sal opgebou en herstel word in Suid-Afrika. Daar sal na al hierdie dinge een blanke land oorbly. Die res sal behoort aan die Islamitiese Kalifaat en die Vatikaan. Die ANC sal binnekort val. Hy is doodreg. En hy sal vervang word met 'n regering wat 100 maal erger as hy is. Maar hulle is vir 'n kort rukkie hier, ek dink so 6 maande. So give and take, miskien 'n bietjie langer, maar onder hulle sal ons die B-system sien, ons sal die QR-code sien, daar sal ook nie kos wees nie, jy sal met jou foon, jou ou pakkie kos gaan haal. Hier kom geweldige ransonering en swaar kry in die land. Hoor dit Deborah vir julle sê. En dit sal wees na die groot revolusie in Suid-Afrika, dit sal wees na die nag van Johannesburg. Dit sal wees wanneer hierdie 'n nuwe regering, 'n kommunistiese regering, 'n fasistiese, kommunistiese, Joodse, Engelse, VSA, Duitse regering in plek is. Maar aan die voorkant sal 'n klomp puppets sit. 'n puppet government sal in plek sit, met 'n paar wit ouetjies en 'n paar swart ouetjies en is ouens wat jy nou sien wat baie praat. Hy praat baie. Praat baie. Want hy maak hom gereed daar. Jy moet gaan kyk wie het almal gaan kuier daar in die VSA. Wie gaan kuier almal in die VSA? Want die DA was daar, Solidariteit was daar, AfriForum was daar. Almal het gaan kuier. Hoekom gaan kuier hulle? Want dit gaan nie oor, hulle verstaan die ANC se tyd is om, daar kom 'n nuwe regering in plek en hulle is almal daar om te gaan skoene lek. Sodat hulle 'n posie kan kry in die Doringbos regering. Die openbaring se wederkoms is in Openbaring 19. Dit is amper 1000 jaar van die nou af. Maar ja, so dis nie nou nie. Wat gaan die van die myne word? Wel op 'n stadium sal ons sien wanneer die lockdown is, sal ook die myne wees. Die myne sal ophou bestaan. Vir 'n ruk. En wanneer die Britte inkom, sal die myne weer oopgemaak word en die myne sal aan die gang kom, want hulle soek 'n oorlogsekonomie in Brittanje en 'n oorlogsekonomie in Europa. Jy gaan sien hoe hulle die steenkool uitvoer Duitsland toe, om 'n oorlogsekonomie daar te bou. Want hulle het nie 'n oorlogsekonomie nie. Ja, Trump het glad nie ordentlik afgegaan op Ramaphosa nie, ek stem saam. Hy het hom eintlik met handskoene gehanteer. Ja, die Doringbos regering kom na die revolusie. Ai Dorie, skies tog. Tydlyn, volgende jaar, ek verwag hulle volgende jaar. Lockdown verwag ek ook hier teen volgende jaar. Ja, so, ek het, julle moet maar my video's kyk. Julle kyk nie my video's nie. Kyk my video's, subscribe op die kanaal, kyk die video's. Goed, so, nou die ding van die VSA wat betrokke is by die oorname na 'n swart regering toe. Nou, dit het daaroor gegaan, hulle het die klomp swartes by mekaar gekry. Toe sê hulle, luister wel, Mandela se Khoza, hy kan eers regeer. Wel, daarna gaan ons 'n Zulu insit. En so gaan ons beurte maak, dan kan elke stam nou kans gee, hierdie groot stamme kans kry, om te regeer in Suid-Afrika. Dit was die plan op die tafel. Maar wat toe gebeur is, na Mandela, toe vat Mbeki oor. En toe hulle sê, maar, dis eintlik die Zulu se kans, toe sê hulle nie, Mandela was in 'n Government of National Unity, so sy regeertydperk tel nie. Die regeertydperk van die Khoza stel nou eers van Mbeki se tyd af. Toe is die Zulus baie kwaad. Nou ja, toe lig Zuma vir Mbeki, en hy vat oor. En wie lig toe weer vir hom? Ou Cyril. Maar Cyril is nie 'n Suid-Afrikaner nie. Daar is genoeg stories wat rondgaan, dat Cyril Ramaphosa is 'n Keniaan. Hy is in Kenia gebore, en ek is geneig om daarmee saam te stem. Ja, Boesman sluit aan by Suidlandersvolk. Maar Poppy sê dan Mandela sal dood in die tronk. Ja, ek glo hy is. Maar die ou wat in beheer het gekom het is Gibson Mkandla, hy was 'n MI6 agent. So, dis nie vir hulle probleem of Mandela dood is in die tronk nie. Hulle het 'n ander enetjie in sy plek gesit, en om vir almal het hy sy handjies geswaai, en hortend gepraat, en stammelend gepraat, en toe sê die volk, nee, dis Mandela. Hoe sal hulle nou weet? Die koerante sê dan, dis Mandela. Ander ouens sê dis Mandela. So dan moet dit mos nou Mandela wees.
En so het die leen deurgegaan. Wat is dit? Nathan Humbert, Nathan Humbert sê, daar kom 'n lelike griepvirus vir Suid-Afrika, ek glo dis een wat hulle gaan vir ons gee, en dit, mense gaan sterf, en dan bring hulle 'n lockdown in. Jy moet jou klaarmaak daarvoor. En dit gaan baie oor die World Health Organization se pandemic response. Ja, ek stem nie met jou saam, dat hy daar gebore is nie, Walter. Maar ja, die lockdown sal erger wees as die vorige een. Dit sal troepe in die straat hê, want die regering bring juis 'n lockdown in. Hoekom? Om die ouens wat wapens vervoer en bomme vervoer, om die revolusionêre magte op hulle plek te hou. Verstaan jy? Want as almal beweeg, normaal beweeg, en die bomme ontplof, en hier's 'n skietery, en daar's 'n brand, dis baie moeilik om mense te beheer. So weet jy wat, ons gaan hulle almal by die huis vasmaak met 'n lockdown, en dan kan ons kyk of ons van die revolusionêre element kan ontslaa raak. Dit is die plan. Ek lees verder. So, dit is hoekom die Zulus, hoekom daar so 'n krisis is tussen die Zulus en die res. Hulle voel daar's nie gehou by die ooreenkoms wat gesluit is in 94 nie. Kom ons gaan aan. Hy sê hy glo dat die Marine Le Pen onderhoud alles te doen het met die situasie in die Joodse staat, die islamitiese alliansies, die invloed van migrants na Spanje en Griekeland. Moet ons pad gee voor die lockdown. My persoonlike opinie is daar's 'n kans dat hulle sal sê. So julle moet maar luister as Suidlanders die oproep doen. Daarom moet jy deel raak van Suidlanders. Raak deel van 'n siviele beskermingsorganisasie. PrEP, raak deel. As jy nie kan betaal by Suidlanders nie, die R105 nie, dan sluit jy aan verniet. Gustaf sê dit gaan nie oor geld nie, en hy's reg, dit gaan oor die volk. Kom ons gaan verder. Ons gaan nou, luister, weet jy wat is 'n belangrike merker vir my? Ek praat al 40 minute. Wat is 'n belangrike merker vir my? Dis vir my 'n belangrike merker, dis ook vir julle 'n belangrike merker. Dis onder andere Charles se koms na Suid-Afrika toe, maar die ander baie belangrike merker is, wanneer ons 'n oorlog begin kry in Spanje, 'n burgeroorlog in Spanje. En dit gaan kom, en dit het die rede daarvoor het te doen met die Jode. Die Spanje het baie streng maatreëls ingestel teen die Joodse staat. Daar's van die Joodse ministers verban uit Spanje uit, hulle mag nie besoek nie. Hulle het wapenkontrakte opgeskort en so aan. Wat se merk gaan ons kry in SA vir kos dan volgende jaar? Jy sal werk op jou foon. Ek kan nou nie daai ding van Suidlanders gesien het nie, hulle moet maar net weer plaas. Jy gaan werk op jou foon. Menende, jou digital ID en alles sal op jou foon wees. Jou foon sal jou identiteit wees. Jou digital ID, alles is op jou foon. So dan kom jy daar by die plekkie, dan scan jy die barcode met jou foon, en so kry jy jou kospakkie. Dis nie net ek wat dit sê nie. Ek het nou die dag 'n video geplaas van daai ander man op TikTok. Julle kyk nie die video's nie, julle is besig met ander dinge. Nou ja, dan is dit so. Waar sluit die mens aan? Suidlanders.co.za of maak met my kontak en ek gee jou die nommer. Jy gaan vir jouself sorg, maar 50 is saam is beter as 1. My persoonlike opinie is op die ouene dat die volk maar die dinge moet saamgooi. Verniet kos of moet mens betaal, hoe is die merk van die bees? Daar is nog nie die merk van die bees nie, maar dit is die begin van die merk van die bees, Martin. So menende, jy gaan oor op 'n digital stelsel, daar is nie meer kontant nie, en jy het ook nie 'n inkomste nie, jy het ook nie geld in die bank nie, alles is op beslag gelê. So dis nie asof jy jou pensioen kry of so nie, jy kry 'n grantsysteem van die stelsel af. Hierdie is jou grant, dis 'n token, dis getalletjies op die stelsel, dit verval na 60 dae, as jy dit na 60 dae nie gebruik het nie. Martin, kyk my video's, Deborah verduidelik alles. Die hackers gaan feesvier saam met die digital ID, dit is so, hulle hack die ID's. Almal sal 'n Universal Basic Income Grant kry. Hoekom? Want die land is verwoes, dis na die revolusie, alles is aan die brand gesteek,
Wel, so nou moet ons alles weer van vooraf begin, en daar is nie geld nie, die land is bankrot geleen, maar moenie worry nie, daar is baie geld in die pensioenfondse, en hulle sal dit gaan vat. 3 dae van donkerte is 23 dae voordat Nibiru by ons arriveer, en dit is seker in 2027. Ek raai, ek dink maar so. Martin, jy het miskien by die gatkant aangekom van die audio, maar ek sal voorstel, gaan luister maar al my goed. My goed is op YouTube, gaan luister my goed op TikTok. Ek kan nie altyd bly verduidelik nie. Julle moet julleself skool. Ek onthou, luister mooi. Ek gee die inligting. As jy nie die inligting gaan deurgaan nie, wie se skuld is dit? Myne? Nee, dis joune. So, as jy jou nie vergewis van wat kom nie, nou ja, wat sal ek nou vir jou sê? Die inligting is daar, dis nie dat God ons nie die inligting gegee het nie. God is groot en genadig en baie regverdig. Die inligting is beskikbaar. Hierdie goed gebeur nie in die geheim nie, dit gebeur openlik. As jy dan nie weet nie, omdat jy jouself nie gaan educate het nie. Nee, jy moet maar deur al my goed gaan, Martin Oosthuizen, want alles wat ek sê, gaan jou aan. Alles, daar's niks wat ek sê, wat jou nie aangaan nie. Gee my een voorbeeld. Ja, daar's baie huiswerk wat jy kan doen op YouTube, dit is korrek, dankie Boesman. Will I Am says, al die tekens wat aangaan in die wêreld, tekens van die rapture, daar is geen rapture nie. So as jy wag vir een, good for you. Daar is nie een nie. Jy sal volgende jaar met jou QR-code jou kos gaan haal, as daar nog steeds nie rapture nie. Baas van die plaas, ja, hy glo seker aan die rapture en aan die Joodse staat. Sterkte vir jou, maat. Goed, kom ons gaan aan. Ek luister verder. Hy verwys na die nuwe apartheid wat sal kom na Europa, die nuwe geloof in mainstream media en die virus en Christendom sal eenkant toe geskuif word. Dis waar. So daar kom 'n nuwe geloof in mainstream media. Dis die geloof van die virus. Follow the science. Die lockdown stelsel, maar meer as net dit, die artificial intelligence godsdiens. Artificial intelligence maak die besluite. Alle besluite wat tans gemaak word in die wêreld, veral in die weste, word gemaak deur artificial intelligence. Maak nie 'n fout nie. En dis iets wat God my gewys het. Jy hoef dit nie te keer nie, Walter Koepke. Jy hoef dit nie te keer nie. Jy moet onttrek uit die stelsel uit. So, God het gesê, kom uit haar uit, sodat jy nie deel het aan haar plan nie. Hoekom staan die blankes nie op nie? Want hulle kry nog nie swaar genoeg nie, en hulle dink nog nie dieselfde nie. Hulle is nog allemaal, daar is 'n klomp wat liberaal is. So, nou moet God eers sif. Die koringkorrels wat oorbly, hulle sal by mekaar staan. Jacques, ek praat oor blikstemdromer en die visioengesigte wat hy gesien het, en dan verduidelik ek. So, verder sê hy, Islam samewerking, die Islamiete sal begin saamwerk, hulle sal verenig in Libië, hulle sal teen die Franse oorlog maak in die Sahel, en in Midde-Afrika, Rusland sal bykom, die Franse sal gedwing word om saam met die Russe te werk. Dis iets wat sieners sê. En sieners praat van hoe die Franse saam met die Russe moet werk, om toegang aan seker te kry tot Iran en ander minerale wat hulle nodig het vir daai sukkelende ekonomie van hulle. Waar is die Sahel? Die Sahel is net onder die Sahara, is daar 'n groot klomp lande, Burkina Faso, in Niger, in Mali, daar's 'n klomp wat daar sit. Dit is die Sahel region, ECOWAS, en daar's 'n klomp. So jy kan bietjie gaan kyk daar. Ons gaan sien hoe die Islamiete saamwerk met Turkye en Libië, en hulle kom in Noord-Afrika in, en hulle kom af in Noord-Afrika, en hulle maak alles 'n Islamitiese kalifaat. Ons gaan dit sien. Hulle gaan die VSA uitjaag, wat hulle haartjie so staan, hulle het klaar begin doen. Dani Botha, wat is my opinie oor Dani Botha se wegraping? Dani Botha het homself groot skade aangedoen, deur 'n datum te gee. Eerstens is daar nie 'n wegraping nie. Maar die feit dat hy nou nog aan 'n datum gaan bygee, maak dit soveel groter krisis. Ek het 'n video daaroor gemaak, jy kan hom gaan luister. Arend Botha het 'n oulike video daaroor gemaak, jy kan dit gaan luister. Julle gaan 24 September opstaan, en alles gaan nog steeds wees soos wat dit was gister, behalwe dat jou geld minder kan koop, meer geweld was, blankes is doodgemaak in die laaste 24 uur, en die regering gaan jou uit jou werk uithaal.
teen 24 September en teen 30 September sal die situasie vererger in Suid-Afrika, en al wat 'n Christen gelowige en 'n wegraper is, sal nog steeds hier wees. Mark my words. Goed, verder sê hy, die geskiedenis sal homself herhaal, soortgelyk aan 1652 met betrekking tot die Suezkanaal. Hy sê, van die ewenaar tot by die suidelike dele van Europa, sal 'n islamitiese kalifaat word, hy's reg, en ons sal 'n baie goeie verhouding met hulle hê, en hulle sal die wolkolom sien hang oor Suid-Afrika. Ok, kom ons kom terug, kom ek verduidelik. Die geskiedenis sal homself herhaal. Wat beteken dit? Hoekom het Jan van Riebeeck in 1652 'n verversingspos begin hier aan die suidpunt van Afrika? Wat was die presiese rede? So jy bedoel, dinge gaan normaal wees na die 24ste of oornag vererger. Elke dag gaan dit slegter in die land, will I am. Elke dag gaan dit slegter. So, elke dag gaan dit slegter. Dit gaan nie een dag beter nie. Ons is op 'n glybaan. Ons is besig om te gly, af met die bult. So, as dit vir jou lyk of die 24ste beter was as die 23ste, is dit miskien omdat jy beter geslaap het. Beteken nie dis beter in die land nie. Die dinge is besig om te eskaleer. 250.000 mense gaan hulle werk verloor. Dit is die getalle wat gegee word in die koerante. Dit is 'n bloodbath, praat hulle van. Dit is 'n bloedbad van werkloosheid wat kom. Mense wat honger is, wat werkloos is, wend hulle tot syndikaate in misdaad. Wat beteken, wie word geteiken? Die blanke. Boesman sê, dis die tyd van Jakob se moeilikheid. Ja, Jacob's troubles, wat is Jacob's troubles? Niks te doen met die Jode wat so oorlog maak nie, dit het te doen met die blanke lande. As jou plaasvoorman jou gedreig het, dan is dit tyd om miskien stelselmatig van die man ontslae te raak. Jy moet hom maar laat gaan, jy moet hom ons nou laat gaan. Maar hy gaan in elk geval terugkom, so jy moet jou huis salf, jy moet die Sabbat hou, kom gedoop in Jesus naam, hou die feeste, hou die Sabbat, dat Vader jou kan beskerm. Vader moet jou beskerm. So, jy moet verstaan, die idee dat jy jouself kan beskerm, is maar 'n illusie. Mense word doodgeskiet met hulle vuurwapens in hulle hande. Vader moet jou oppas. So jy moet begin om met Vader 'n baie liefdevolle verhouding te kweek. Is dit nie beter om te immigreer nie? Nee. Blikstemdromer sê, en ek stem met hom saam, 75% van die VSA sal verwoes word met kernmissiele. So don't go there. Skryf die woorde op jou deurposte, Deuteronomium 6 vers 4, hoor Israel, Jahwe, julle Elohim is een Elohim. Ja, al die wit nasies sal na Suid-Afrika toe vlug, al die oorblyfsel. Goed, kom ek verduidelik. Wat het in 1652 gebeur? Eintlik nou al voor die tyd, die moslems het Istanbul gevat, hier in die 15de eeu. Hulle het opgetrek, toe was het Konstantinopel en Byzantijn, daai tyd, en daar was baie Griekse priesters en ouens wat met die Griekse boekrolle gewerk het en al daai dinge, en toe vat die moslems daai stuk grond, daai hele area. Nou ja, toe kon hulle nie meer oor die land trek na Indië en China verhandel dryf nie, want die moslems het hulle voor die voet vermoor en hulle goed gesteel. Dit raak toe 'n daisy besigheid. So wat doen hulle toe? Toe sê hulle maar, goed, ons kan per se daar uitkom, kom ons ry om Afrika, maar nou is dit lank, het vat 3 maande en dan nog 3 maande op. Wat se kerk is ek? Ek is nie in 'n kerk nie. Ek is 'n Israeliet. Waar kan jy meer leer oor die feeste Lee? Jy moet met my kontak maak. Stuur my privaat message, of hier teen die einde sal ek net my nommer gee, ek moet julle met my net herinner. As iemand my nommer ken, sit hom net op die stelsel asseblief hier. Kom ons gaan net terug. So, hulle moes toe 'n verversingspos hê, want na 3 maande op die see is die boot stikkend en die seile is stikkend en almal is honger en die ouens het 'n Vitamine C tekort op die matrose. So toe stig hulle die verversingspos hier in Afrika, Suider-Afrika. En so het die blanke in Suid-Afrika gekom. So het Sion na Suid-Afrika toe gekom. Een uit 'n geslag en 2 uit 'n stad het na Suid-Afrika gekom. Die meeste Israeliete wat gevlug het uit
uit Europa het gevlug na Kanada en Noord-Amerika toe, miljoene, maar in Suid-Afrika het 'n ou handjie vol heen gekom. Een uit 'n stad en twee uit 'n geslag, en God sal hulle bring in Sion. Sion is daar waar die boerevolk is, né? Reg, daar's my kontaknommer, dankie Jan Drey, daar's my kontaknommer, Boesman, baie dankie. Ja, ek glo in Jesus. Jy moet asseblief al my video's gaan kyk, Will I Am. Reg, so, wanneer sal die Suezkanale krisis raak? Wanneer die Jode daai oorlog begin vir die Suezkanaal en vir die Nyl in daai deel. En dan gaan Brittanje ook in die mix spring, want Brittanje wil tog so graag help met die Jode. Hulle is hulle groot boetie. En dan, wat sal ons teen daai tyd sal ons sien, as Turkye onder Rusland val, wanneer hy deur Rusland gaan, as wanneer Rusland deur Turkye gaan, en hy vat Turkye, dan gaan hy 'n government daarin sit, wat pro-Rusland is, en vir hulle sê, luister, is free for all, maak soos julle wil. Julle is nou aan ons kant, daar is 'n massiewe weermag, maak julle alliansies met Pakistan, en so aan, wat ook 'n massiewe weermag is, ek dink 1,3 miljoen mense, mans, staande mag. Pakistan het 'n verskriklike groot weermag, en dis staande mag, dis nie reserve ouens nie, dis 'n staande mag. En hulle kom, en hulle begin hierdie invat, ons vat Noord-Afrika, ons vat hom, ons raak 'n islamitiese kalifaat, en daai oorlog kom om te beklei vir Egipte, en vir die Suezkanaal, vir die Nyl, en dit is wanneer ons sal sien dat hier die Doringbos roep die mans op om daarbo te gaan veg. En al hierdie ouens wat so pro-Joodse staat is, hulle moet almal gaan help veg daar vir hulle Joodse boeties. Hulle moet. Kyk, put your money where your mouth is. So, ons moet baie mooi verstaan, dit is waarin ons op pad is. Ons gaan help om die Britte en die Jode se oorlog te veg. As jy nou slim is, so jy weet wat moet jy doen. Maar as jy dom is, dan gaan hulle jou draft. Boesman sê, jy moet onthou, Jakob en Esau was 'n tweeling, Esau het verbaster en Jakob het nie. Korrek. Want die Jood is die baster Edomiet. So, wat hy sê is, hulle sal vat, die islamitiese kalifaat, sal strek van die ewenaar af, tot in die suidelike dele van Europa. Plekke soos Spanje, Portugal, Frankryk, België, daai hele suidelike dele van Europa, hoor wat ek vir julle vandag sê, sal islamitiese kalifaat word, en die res van Europa sal oorstroom word met moslems. En dit sal van bad na worse gaan, dis nou nog in die derde wêreldoorlog. Esau is allergeslag, hy is nie familie nie, is interessant, hy is nie ons broer nie. So dit, ek sien hom nie as my broer nie. So, 'n mens moet mooi verstaan, dit is soos 'n geval van Kain wat vir Abel vermoor. Dit is elke keer dieselfde probleem. Esau wou vir Jakob vermoor, reeds in die baarmoeder wou hy hom doodmaak. Nou sê Jesus vir die Jode, wat sê hy vir hulle daar in Johannes 8, julle vader was 'n mensemoordenaar van die begin af. Hy praat van letterlik. Goed, so, hy sê, wanneer die islamitiese kalifaat kom, ek het al baie daaroor gepraat, want daar sien nou 'n wederkoms of 'n wegraping nie, sal hulle die wolkolom sien hang oor Suider-Afrika, hier waar die boerevolk is, en waar Israel bymekaar gemaak word, soos wat Siener ook vir jou verduidelik. Hier sal 'n wolkolom hang. Hoekom wil Suidlanders vlug na die onvrugbaarste deel van Suid-Afrika, baas van die plaas? Want min mense, min bronne. Menende, daar waar daar nie bronne is nie, is daar ook nie 'n aanvraag vir goed nie. Maar wonderlike mooi plase en huise in die Limpopo, en in Palabora, en in die Oos-Transvaal, en hier in Gauteng, is in aanvraag. Groot vrugbare plase, waar jy net kan vat. It's yours. Just take it. En hulle gaan dit doen. Hulle gaan dit doen soos hulle dit gedoen het in Zim. Van die mooi en die groot plase, die bewerkte plase. Niemand wil in 'n woestyn gaan bly nie. So, is alright. Ons gaan in 'n woestyn toe saam met God, baas van die plaas. En God sal die Noord-Kaap, die vrugbaarste deel maak van die land. Reg.
Hy is geestelik afgesny, dis korrek, Walter. Esau is skuldig aan die bloed van vermenging, korrek. Daar is 'n tyd om te veg en 'n tyd om te vlug. Joel 2 verduidelik, ons kan nie veg nie. Boesman, jy's reg, ons kan op hierdie stadium nie teen die massa sien, ons is nie in staat daartoe nie. Jesus, God sê hy haat Esau, maar hy is lief vir Jakob. So, hoe onderskei hy nou tussen die twee broers? Hoe doen hy dit? Hoe haat hy Esau? Jy weet, en ek dink is in die wysheid van Sirach, is 'n apokriewe boek staan daar in, ek het die verse iewers, hy sê, dit wat ek gemaak het, kan ek nie haat nie. Jahwe sê, dit wat ek gemaak het, kan ek nie haat nie. So, hoe haat hy dan nou vir Esau? Reg, daar sal kos geproduseer word vir al die mense? Ja, maar nie worry nie, Vader sal voorsien. Ek kan nie vir jou verduidelik hoe hy dit gaan doen nie, want dit is geklassifiseerd. So, take it or leave it. Maar Vader het 'n wonderlike plan daar, waarin ek 'n sleutelrol sal speel. Goed, ons het nou 'n uur gepraat, ek wil net gesels, ek het hier 'n stuk van Brother Nathan, wat ek ook deurgegaan het. Nee, haat is haat. As God sê hy haat 'n ding, dan haat hy 'n ding. Hy sê Esau het ek gehaat, en sy woonplek het ek 'n wildernis gemaak. Hy sê, en ek sal uit Bosra kom, en ek sal hulle so trap, dat die bloed op my kleed spat. Walter, jy moet jou Bybel gaan lees, het staan baie mooi daar. Gaan kyk 'n bietjie, waar is Bosra, my ou maat. Ek lees verder. Brother Nathan sien in 2024, 30ste Augustus die volgende. Hy sien ontploffings in Pennsylvania en Philadelphia, dis nou na in die VSA, onluste, massaslagtings op die ooskus van Florida, na New York en New Jersey en Massachusetts, gekoördineerde aanvalle op plaasboere hier in Suid-Afrika. Hy sien 'n groen en 'n geel kleur wat in konflik is met die rooi bereis. Dis nou vir Suid-Afrika. So in Suid-Afrika sien hy gekoördineerde aanvalle op plaasboere. Hy sien hoe die groen en geel kleur, wie is die groen en die geel kleur? Hy het nie geweet wie dit is nie, hy het net dit gesien. Wie is die groen en die geel kleur? Wie se kleure is groen en geel in Suid-Afrika? Hy sien hulle clash met die rooi bereis. Nee, Katarina. Hierdie ouens se kleure is net groen en geel. Nee, dink mooi. Nee, kom Boesman man, dink buite die boks. Groen en geel. Is nie die ANC nie. MK, dankie. MK sal in 'n konflik ingaan met die rooi bereis. 'n verandering in die regime en nog 'n skande vir Cyril Ramaphosa wat uitlek. Nou dit het hy gesien in 2024, 30 April. So ek weet nie of dit te doen het met MTN of iets anders nie. Hy sien ook die coming of the golden age, and the golden sickle will rise again, and the Boers will rule South Africa, and South Africa will become the breadbasket of the world. Nou dit is maar wat Siener ook sê, en as jy jou Bybel verstaan, staan dit ook in jou Bybel. Dit beteken daar's nie nou 'n wederkoms nie, en daar's nie nou 'n wegrabing nie. Kain is die saad van Satan, ja, Esau is ook die saad van Satan. So ja, is iets wat Henoch sê. Henoch sê dat Satan het die vermoë, hy praat van om op die middaguur, op die hitte van die middag, dis wat hy praat. Hy sê om die fetus in die baarmoeder te vervang met een van sy eie. En ek glo hom. Ek noem dit, ons noem dit vandag alien abduction. So, nou ja, ek het 'n uur met julle gepraat en ek het baie goed behandel. En soos ek sê, ek sal dit maar 'n gereelde ding maak, terwyl ek nog kan praat. My merker is maar, wat is my merker? Ou Charlie wat kom kuier in Suid-Afrika. Koning Charles. Reg. Almal lekker geluister? Ek het 5 minute vir vrae, dan beweeg ons aan. Nee, die wegraping, daar bestaan nie 'n wegraping in die skrif nie, en die wederkoms is so 900 jaar weg. Ons lewe nie in die vuur nie. Ons lewe in die einde van dae. Die einde van dae, wat begin het met die bedeling van Noag se vloed. Daai bedeling kom nou tot 'n einde.
Na hom is daar nog 'n bedeling. En dit is wat ons nie wil verstaan nie. Lisa, ek gaan hom sit in die week op YouTube. So, julle moet op YouTube gaan kyk. Reg. Ek is moeg. As ek so met julle gepraat het, moet ek gaan lê. Nou is die herstel van Israel. Dankie Boesman, dis die groot ding. Israel is nie herstel nie, die 48 nie. Israel is nie die Jode nie. Wat beteken? Hierdie ouens sê, julle eskatologiese lyn is verkeerd. Deborah sê net iets oor Harry wat met sy pa ontmoet het. Ek weet nie, Poppie, ek hou nie die koningshuis se dinge dop nie. Dis vir my maar 'n adergeslag. Klomp reptiele by mekaar. So, ek dink nie Nibiru is in 2026 hier nie. Ek dink hy's in 2027 hier. Ek verwag hier in September volgende jaar of kort daarna daai groot asteroïde wat die see tref. Dis kan Puerto Rico. Ek verwag dit. Ek verwag Koeberg se ontploffing ook volgende jaar. Ek mag verkeerd wees. Maar dinge kom nou mooi by mekaar, né? Ghost, baie dankie het julle lekker geluister het. Ja, dis groot. Ons het gehou, ons is 117. dit wys jou. Weet jy wat sê dit vir my? Die volk is benoud. Hulle is benoud. Net mense wat benoud is, wil weet wat sê 'n profete. Dit wys jou, die volk is benoud. So, ek kry julle jammer. Ek het simpatie met julle, né? Ek het. Daarom sit ek my kop op 'n blok. So, onthou as my kop waai, dan is die tyd baie naby. Dan moet jy jou prepping reg kry. Luister mooi, ek profeteer. As hulle my stem wegvat, is die tyd baie naby. Hoor julle? Mooi bly. Katrina sê sy het anxiety. So ek sal dan moet vooroor sien te veel neer, ons lewe in weertye, daar sy, reg, ja. Ek is julle merker, mooi bly. Daar sy. Ja, baas van die plaas verstaan nie mooi wat kom nie, so hy moet maar leer. Ja, nee, ek sal in die Noord-Kaap wees, definitief. Openbaring 14 praat onder andere oor die derde wêreldoorlog, Johnny. Hy praat van hoe God daai parskyp gaan trap, ouma. Nou ja. Ons kyk gou. Hoe vind ek meer uit oor die Suidlanders? Stuur my 'n privaat boodskap op TikTok en dan help ek jou.